Vrienden, hartelijk welkom vanochtend bij ons eredienst. En ek bid sommer dat jy saam met ons in die woord vandag weer sal ontdek wat Godse wil en Godse plan ook vir ons gesinne en vir ons kinders en vir ons ouders is. Ek kom ons sit net so en dan bid ons vandag saam. Here, ons besef vandag dat ons kinders reis in die wereld vir hulle by hulle ouders begin. Here, dit het eindelijk reeds begin in die verhaal waar een man en een vrou by mekaar gekom het en waar jy hulle kom sien het met een van die grootste skatte. Here, ek bid vir hulle wie sy harte nou in een kring, omdat hulle nie kinders het nie. Ek bid dat jy hulle harte nou sal genees, Here, en dat jy vir hulle kinders sal uitwys wat geestelike paas en maas nodig het. Heere, ons sê dankie vir elke kind en vader vir gemeente. Heere, en ek bid vir elke volwassene en speciaal vir ons ouders vir wysheid en begrip om ons kinders op die regte manier groot te maak. Rus ons toe met die verstand om hulle in u naam groot te maak, Heere. U beloof dat u in alles sal voorsien wat ons nodig het. Help ons, Heere, sodat hulle u sal ken. Mag u naam hoog verhewe wees. Here, ons bid vir die beskerming oor ons kinders. Want u leer ons in die woord, u oë is gerig op die regverdige en u ore hoor die gebede van die kinders. Ons bid vir ons jong mense, Here, dat hulle deur u krag elke versoeking sal kan oorwin. Here, ons bid dat u hulle sal beskerm van slegte geselskap, van korrupte gedagtes en van bose vriende. Here, beskerm ons gemeente wat verantwoordelikheid vir mekaar se geestelike lewens neem. Help ons om getrou te wees, Here, aan ons belofte om U te dien en U lief te hê. En wees ons genadig en leer ons vandag U wil. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Vrienden, ons gaan luister na een lied wat sê, ek en my huis, ons wil die Here dien. En as jy vandag een gesin is wat luister na hierdie dienst, dan wil ek vra dat jy vandag hande sal vat, ma, pa en al die kinders. As jy enkel ouder is, dat jy jou kinders sal roep en hulle hande sal vashou. As jy een ouderlose paar is, dat jy mekaar se hande sal vashou as man en vrou. En as jy vandag enkel lopend is, of dit nou is omdat jy een weduwee is, of een weduwenaar, en of dit is omdat jy net nooit getrouwd is nie, mag jy vandag dan jou hand opsteken vir die Here, sê, Here, ek in hierdie huis waar ek bly, ek wil die Here dien. So maak die saak waar jy is, en om wie, met wie jy omring is vandag nie, mag jy saam met hierdie lied sê, ek kies vandag om die Here te dien, en so ook hulle wat saam met my is. So kom ons luister na hierdie lied. Gelede, het ek net gedoen wat ek wou. Wanneer iets vir my lekker gevoel het, sal ek het doen sonder om te berou. Maar ek is deur sy bloed vergewe, sy lig het kom skyn op my lewe. Na ons vaderse lig koninkryk.
Hemelse Vader, vergewe. Steek jou hand op en kies nou die ons gaan vandag lees twee gedeeltes, enkele verse uit Efesiërs en Kolossense. Ons gaan lees uit Efesiërs hoofstuk 6. Daar in vers 1 staan: Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder, dis 'n baie belangrike gebod, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos wat die Here wil. En dan lees ons ook daar in Kolossense in hoofstuk 3. Kolossense 3 praat oor die wederzijdse verhoudings, en dan word daar gepraat van vrouens en mans, en dan in vers 20, Kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam, want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek, dat hulle moedeloos word nie. Kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam, want die Here verlang dit van die kinders wat in hom glo. En vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek, dat hulle moedeloos word nie. Ons gaan net tot sover lees. Vriende, verlede week het Niels gepreek oor ons kinders wat geestelik ondervoed is. Ons kinders wat, as ons geestelik 'n scan sou kon doen oor ons kinders se lewe, dat hulle nie genoeg van die woord van God in hulle lewe kry nie. Dit ons mekaar gesê Sondag, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons het dit vir mekaar eintlik half uitgespel, nou ons wil die Here dien. Ons wil prins en prinsesse in ons huise groot maak vir die Here. Vriende, nou wonder ek, hoe het dit in hierdie week gegaan in ons huise? Het ons dit reg gekry om in ons huisgesinne waarlik te sê, ek en my huis, ons het hierdie week die Here gedien. Ons het dit reg gekry om prins en prinsesse hierdie week vir God en sy koninkryk groot te maak. En dan weet ek een paar van jy, toe jy die tekste hoor wat ons volgend lees, miskien hoop ek jylle het aan jou luister, dat jylle nie net sommer gestop het en gedink het, oh wel, vandagse preek is nou nie eintlik vir my nie, want ek is ongetrouwd en ek het nog die kinders nie. Of dat jy gedink het, my ouers leef nie meer nie, so ek het nie, is nie meer een kind vir iemand nie, ek het nie meer ouers wat lewe nie, en ek het self nie kinders nie. Miskien is jy vandag 'n ouerlose paar, wat sy hart in een krimp as hierdie gedeeltes hoor, en dink ek gaan vandag weer na 'n preek moet luister oor ouerskap en oor kinders, en ek smag 'n kind. En die Here het nog nie vir ons kinders gegee nie. Vriende, jy weet dat ons 'n hele paar keer in Vaderfuur half en gewelsin gekry het om te kom praat. En dan het NG Welsyn vir ons gevra, is daar nie iemand wat kans sien om hulle hande op te steek vir 'n huis van veilige bewaring vir kinders wat weggeneem het word? Is daar nie ouers wat hulle hand op wil steek en sê, ons sal kinders aanneem nie? Nou vanoggend wil ek nie soos NG Welsyn vir jou vra, wil jy jou hand opsteek vir 'n huis van veilige bewaring en om kinders aan te neem nie? Vriende, ek wil volgend vir jou vraag, weet jy hoeveel kinders wat fisies baie goed versorg word, word geestelik verwerp en geestelik weggegooi? Kan ek vandag vir elkeen van u, wat miskien nie u eie biologiese kinders het nie, sê, die Here vra eintlik vanoggend van jou, wil jy nie jou hand opsteek vir 'n huis van veilige bewaring, vir kinders wat geestelik nie 'n tuiste het nie? Is jy nie bereid om 'n aanneempa en ma te wees,
sodat jy 'n geestelike ma en 'n geestelike pa vir 'n kind kan wees. Wie se ouers nog nie hierdie verantwoordelikheid op hulle geneem het nie. Vriende, daarom is hierdie twee tekste wat ons vandag lees vir almal. Elkeen van ons wat vandag na hierdie tekste geluister het, het 'n verantwoordelikheid as ons binne in 'n geloofsgemeenskap is. Ouers en kinders, gesinne moet weer in die woord kom. Hulle moet weer die Bybel lees en tot bekering kom en vra, Here, wat is u plan vir ons? Here, wat wil u hê moet ons doen? Wat verwag u van ons? Jy sien vriende, elke keer wat 'n kind in ons kerk gedoop word, is dit nie maar net mooi om te sien hoe die gesinnetjie daar voorkom staan en hoe ons water op 'n kind se voorkop sit en ons dit spesiaal maak vir die familie nie. Elke keer wat 'n kind gedoop word, word hulle ook ingelyf in ons gemeente en daarom neem ons as gemeente verantwoordelikheid vir elke liewe kind wat gedoop word. Daarom, liewe vrou, liewe man, julle wat vandag harte in een krimp omdat julle kinderloos is, die Here sê elke kind wat in daardie gemeente gedoop word, kom pleit ek by jou, neem geestelik verantwoordelikheid soos 'n ma en 'n pa vir hierdie kinders. Die Here sal vir jou wys wie daar in jou lewe geplaas is vir wie jy daai verantwoordelikheid kan neem as jy nie jou eie kinders het nie. Vriende, die Here wil vandag hê dat Vaderfuur gemeente hulle verantwoordelikheid teenoor mekaar opneem. Ons verantwoordelikheid teenoor ons jeug in Vaderfuur sal opneem. Dat wanneer ek sien dat 'n vriend en 'n vriendin wat in die gemeente is nie hulle verantwoordelikheid opneem soos wat die Here dit van ons in Efesiërs en Kolossense vra nie, dat ek 'n afspraak sal maak. Nie die dominee sal bel en sê, hoor jy moet daai ou bel nie, dat ek 'n afspraak sal maak en sê, my medeboetie sussie, die Here vra van ons in sy woord om terug te keer as gesin in hom. Vriende, ons wil weet hoekom dit sleg gaan in Suid-Afrika. Sodat ons ons rug op die Here gedraai het. Ons het weggedraai van God se woord. En ons leef nie meer sy woord nie. Ons wil elke keer ons verantwoordelikheid op iemand anders skuif. Hierdie laaste week het ek gehoor hoe 'n paar ma's eintlik gekla het en gesê het, ons het so gehoop dat ons hierdie commitment hierdie week sal hê van die paas en dat hulle sal Bybel lees en bid in ons huis en dat ons gesin saam sal huisgodsdienst doen. En toe vra ek, het hulle? Nee, hulle het nie. Ek sê, en het jy toe gelees? Nee, want dit is die paas se plig. Vriende, ons skuif so maklik ons verantwoordelikhede weg. Sê ek, dis nie die paas se verantwoordelikheid nie, ek sê nie dit nie. Maar ek sê net, liewe ma, as jou man nie wil lees nie, neem die Bybel op en lees vir jou en jou kinders. Liewe kind, as jou ma en pa droog maak en hulle wil nie lees nie, en jy sal in die hoërskool, vat die Bybel en lees vir jou boeties en jou sissies. Vriende, ons het nodig om verantwoordelikheid te vat, geestelike verantwoordelikheid vir mekaar. Mevrou, as jy sien, jou bure kom nooit by jou kinders, by hulle kinders geestelik uit nie. Vra of jy nie hulle kan help daarmee nie. Word 'n geestelike ma en 'n geestelike pa vir daai kinders. Ek wil volgend eerste met ons kinders praat. Efesiërs sê, miskien moet ek net eers definieer wie is kinders. Want ons dink aan kinders as paai die om klein kindertjies. Nee, kinders is enige iemand wat 'n ouer het. So jy mag vandag al 60 jaar oud wees en jou pa of jou ma leef, dan val jy nog onder hierdie tekste van Efesiërs en Kolossense. So jy kan hoor, kinders is nie net ons tieners in die skool nie, dis ook hulle. Maar wat sê ons teks? Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Vriende, wat vra die woord van ons? Wat is God se wil vir ons gesinne?
klein versie, né? Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Wat is die eerste ding wat die Here van ons kinders vra? Wees as gelowiges. So God sê, ek wil hê dat julle as kinders in die heel eerste plek gelowig moet wees, dat julle in 'n verhouding met God moet staan. Ek wil hê dat julle moet glo in God die Vader, die Almagtige, wat die Skepper is, maar dat julle sal glo in Jesus en dat hy gesterf het en dat hy opgestaan het. En dat hy lewe. Kinders, die Here wil in die heel eerste plek in 'n lewende verhouding met jou staan. God wil nie maar net 'n vak op skool wees, godsdienst wat ek moet deurkom nie. 'N Rapport laat ek maar net 50 kry, moet maar net genoeg weet van die Here sodat ek kan deurskier nie. Nee, die Here sê, ek wil hê julle moet gelowig wees. Ek wil hê julle moet in 'n verhouding met my leef sodat julle hele lewe vanuit 'n verhouding met my sal kom. Tweede ding wat die Here van ons kinders vra is, ek wil hê julle moet gelowig wees, maar ek wil hê julle moet doen wat my wette vereis. En hy sien vriende, dis hoekom die Here vra dat ons eers gelowig sal wees en dan sal doen wat sy wette vereis. Want as ons nie gelowig is nie, dan word wette wat? Dan word het precies wat die woordjie eintlik sê, net 'n wet, né? Iets wat ek moet doen. Maar as ek in 'n lewende verhouding met die Here is, as ek 'n gelowige is wat intiem met God verkeer, wat pad met God stap, dan word die wet nie net iets wat ek moet doen nie. Dan word die wette iets wat ek graag my lewe lank wil doen. Nie moet doen nie, wil doen. Dan wil ek nie meer steel nie. Dis nie ek moet nie steel nie, ek wil nie steel nie. Dan is dit nie ek mag nie vuil taal gebruik nie, dan is dit ek wil nie vuil taal gebruik nie. Ek wil nie die Here se naam eintlik gebruik nie, want ek is 'n gelowige wat in 'n verhouding met hom staan. Vriende, dan word die wet nie iets wat ek moet doen nie, maar iets wat ek wil doen. Daarom sê Jesus in die heel eerste plek, kinders, ek wil in 'n verhouding met julle staan. En in die tweede plek sê hy, ek wil hê dat julle doen wat die woord van julle vra, wat die wette van julle vra. En dan sê hy vir die kinders, kom ek sê vir julle wat wil ek hê, watter wet wil ek hê moet julle doen? Eer jou vader en jou moeder. Dis 'n belangrike gebod. Die Here sê, kinders, hoor mooi wat ek vir julle sê. As julle wil weet hoe julle kan lewe om my gelukkig te maak, sê die Here, eer jou vader en jou moeder. Dis belangrik. Want daar's 'n belofte wat saam met dit kom. En die belofte is, sodat met jou goed sal gaan en jy lank mag lewe op aarde. Eer jou pa en jou ma. Dan sal jy lank woon in die land wat die Here vir jou gee. Vriende, meeste van ons wil tog oud word, né? Of ten minste as ons jonk is, ouer word. Die Here sê, daar's 'n belofte saam met om jou ma en pa te eer. Jy sal 'n lang lewe hê. Jy sal in die ewigheid nie net hier op aarde vir 70 en 80 jaar leef nie. Maar jy sal in ewigheid saam met God in sy koninkryk leef, saam met jou geliefdes wat in hom glo. En wat sê Eksodus 20, Deuteronomium 5, eer jou pa en jou ma, dis 'n belangrike gebod, sê die Here. Hy sê dit vir ons hier in Efesiërs. En dan kom hy daar in Spreuke 1 vers 8 en dan sê hy, luister as jou pa jou regstel en moenie jou ma se instruksies verwaarloos nie. Dis soos om 'n kraans op jou kop te hê en 'n ketting om jou nek. Luister as jou pa jou regstel. Liewe jongmense, ek weet julle dink ons kom saam met die oertyd, né? En ag, my pa sou weer so oud tyd sê, "Ag, my ma." Here sê, luister wat jou pa vir jou sê as hy jou regstel. En as jou ma vir jou instruksies gee, moet dit nie verwaarloos nie. Daar's 'n rede hoekom die Here hulle in jou lewe vir jou kom gee.
en meet hulle instructies aan die Here se woord, né? As jou ma vir jou sê jy moet vloek, dan weet jy mos die Here se woord sê dit nie, en dan kies jy God se woord. Maar in gelowige gesinne kom sê die Here, eer jou ma en jou pa. Luister na jou pa se regstelling en na jou ma se instructies. Want dan is dit soos 'n kraans op jou kop. Vriende, ons weet, in die Bybelse tyd het 'n kraans eintlik 'n teken van oorwinning gewees, né? Ook in die Olimpiese spele, as hulle 'n kraans vleg en hulle sit dit om jou op jou kop, dan was jy die oorwinnaar gewees. So die Here sê, jy sal oorwinning behaal wanneer jy na hulle luister. Soms klein oorwinningkies en ander kere groter oorwinnings. Krone was ook vir konings gewees. Die Here sê, jy sal jou identiteit vind. Jy sal weet wie jy in Christus is. Luister na jou pa en jou ma. En dit sal wees soos 'n halsnoer om jou nek. Wat beteken dit? 'N halsnoer is iets wat mooi is, né? Wat jou versier. Die Here sê, as jy luister na hulle, gaan die lewe vir jou mooi en makliker word en dan gaan dit vir jou 'n goeie lewe wees. In Spreuke 1 vers 10 sê, as 'n sondaar jou verlei, draai jou rug op hulle, eer jou vader en jou moeder, gehoorsaam jou vader en jou moeder, maar draai jou rug op hulle, wat jou wil verlei. Weet jy hoeveel keer het ek al, net die laaste ruk nie, die afgelope paar jaar gehoor, hoe kinders vir my sê, jong mense, as ek net na my ma geluister het, as ek net nie so spiteful wil wees om my pa te spyt nie, as ek maar net na my pa geluister het. Maar nou het ek nie, en het ek eintlik hierdie hartseer oor myself gebring. Ek het eintlik die halsnoer van my nek afgehaal. Ek het my lewe nie versier nie, maar versuur. Ek het die mooi uit my lewe weggevat, want ek het gedink ek gaan hulle spyt, en toe spyt ek wie myself. As ek net na my ma geluister het en na wat sy vir my gesê het, dan kon ek 'n kroon van oorwinning gedra het, maar nou is dit 'n doringkroon, 'n las op my voorkop. Hoekom moet julle kinders gehoorsaam wees, sê die Here? Nie omdat die dominee so sê, of omdat my ma en pa so sê, of omdat die juffrou en die meneer of die hoof so sê, of omdat dit nou 'n ou ding is wat die Bybel sê nie. Nee, omdat die Here dit van julle vra. Hoor wat sê Kolossense 3, né? Omdat God dit van jou vra. Want jy is sy kind. En hy weet as jy dit doen, gaan daar 'n belofte saam met dit vir jou kom. So ek wil vandag vra kinders, die Here vra van julle, as julle deel van hierdie huisgesin is wat sê, ek en my huis, ons sal die Here dien, wat moet jy doen? Jy moet in die heel eerste plek 'n gelowige wees, smag na 'n verhouding met die Here. En dan moet jy doen wat sy woord van jou vra, sy wette moet jy nakom. En een van hierdie wette wat jy moet nakom is, eer jou vader en jou moeder. En die Here sê, daar gaan 'n belofte vir jou kom, jou lewe gaan mooi wees, en jy gaan oorwinnaarskroon dra, en jy gaan 'n identiteit as 'n koningskind hê. Vriende, as ons vandag hierdie twee tekste lees, dan besef ek net weer, toe ek ook gister besig is met hierdie tekste, ons wil altyd in die geloof iets wows en iets groots hê. En ons wil weet, hoe moet ons al hierdie groot goed doen, terwyl ons sukkel met die basiek goed. Die Here wil hê ons moet terugkom in sy kerk na basics toe, na die basiese goed, na sy wette toe. Hê die Here jou God lief met jou hele hart, siel, krag en verstand. Die Here wil hê ek en jy moet in rus gaan voor hom. Die Here wil hê dat ek en jy ons ouers moet eer. Die Here wil hê dat daar nie vuil taal uit ons mond uitkom nie, dat ons nie ander se lewens moet begeer nie. Get back to the basics. Ons wil al hierdie groot wow gedoen en ons sukkel met die basics. Kom terug in die woord en doen die basics.
Vriende, volgende praat die Here met ons ouders. Fysische ouders, maar ook geestelijke ouders. Die van ons wat vandaag sê, Here, ek meld aan vir geestelike aanneming. Ek is hier om kinders geestelik aan te neem. Hy sê in Efesiërs 6 vers 4, Vaders, moenie julle kinders so behandel, dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos wat die Here dit wil. Vaders, moeders, wat sê die Here? In die eerste plek wil ek hê, julle moet doen soos ek wil, nie soos julle wil nie. Jy sien vriende, baie keer doen ouers iets uit hulle ervarings wat hulle gehad het as kinders. Ek sal dit nooit doen nie want my ma het dit gedoen. Of ek wil dit juist so doen omdat my ma het dit nie gedoen het nie. Maar wat sê God se woord daaroor? Die Here sê vandag, ma's en pa's, oupas en oumas, kom soek my wil in die woord en gaan leef dit in julle gesinne. Wat wil die Here? Jy sien vriende, een van die grootste probleme van ons tyd is, ons het die tyd om in God se woord te gaan soek wat sy wil is nie, en dan maak ons ons eie wil. Ons leef in die humanistiese tyd, ons leef in 'n tyd wat ons egosentries is. Waar ons vir ons gaan oor, hoe ons allemaal gelukkig gaan hou, en hoe ons kinders toch maar net die beste in die lewe sal gee. Weet jy wat is die beste in die lewe om vir jou kind te gee? 'N lewende verhouding met God. Dis die beste ding wat jy ooit vir jou kind kan gee. In Efesiërs 4 vers 29 kom vra die Here eintlik vir my en jou, hoe praat ons oor ons met ons kinders, ne? Die Here sê, in die eerste plek Efesiërs 6, ouers, ek wil hê julle moet doen soos ek wil, nie soos julle wil nie. En wat is sy wil? Sy wil is Efesiërs 4:29. Ek wil hê dat julle sal praat oor dit wat goed en opbouwend is. Praat met julle kinders oor wat goed en oor wat opbouwend is. Vriende, dink bietjie hoeveel gesprekke in ons gesin het die laaste week was goed en opbouwend. Meeste van ons gesprekke breek ander mense af sodat ons beter kan lyk. Ons breek mekaar af. En baie van die gesprek is ookie goed die. Kan ek vir jy 'n paar dinge lees wat kinders sê oor die gesprek in hulle huise en as 'n pa en 'n ma praat? As my pa praat, vertel hy my hoe sleg ek is. My pa sal vir tannie alles kan sê wat ek verkeerd doen. Hy sê in elk geval, ek kan niks reg doen nie, ek is net 'n mislukking. My pa sê, daar moes 'n amie gewees het, dat hy my bietjie kon stuur om 'n ruggraat te kry, want ek is useless. My pa sê, ek is pateties. My pa sê, ek gaan nêrens in die lewe kom nie, en daar is nie vir my 'n toekoms nie. My pa vertel my van alles wat ek verkeerd doen, en hoe suksesvol hy was toe hy so oud soos ek was. En hoe hy alles kon doen toe hy so oud soos ek was. My pa sê, ek is 'n kiertjie F woord. En hy wens, ek kon net 'n bietjie slimmer wees en 'n bietjie beter doen in sport. My pa praat nie eintlik met my nie. Ek dink hy skaam vir my. Want hy praat ook nie by sy pelle oor my nie. Tannie, ek is 'n verleentheid vir my pa. Vriende, hoe praat ek en jy, ma's en pa's, hoe praat ons met ons kinders? Is dit goed en opbouwend? Dit klink vir my, as ek na ons kinders luister, asof ons ouers meeste van die tyd hulle sleg sê, vir hulle waarskei met hulle beklei. Dat daar baie min opbouwende goeie gesprek is, want ons kom ook nie by die woord uit nie. So die 20 minute wat ons tyd het by mekaar, moet ons nou net vir hulle vertel wat nie werk nie, en hulle moet dit beter doen. Back to the basics.
kom in die woord, praat goed en opbouwend teenoor jou kinders. Wat sê ons tekst? Wat is Godse wil? As ons sê, kom back to the basics. Wat beteken dit? Wat beteken die Here sê in die eerste plek, maak jou kinders groot. Vaders, moenie julle kinders behandel, dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot. Vrienden, wat sê die Here? Die Here sê, dis my en jou verantwoordelikheid om ons kinders groot te maak, is niemand anders se verantwoordelikheid nie. Ek en jy moet geestelik verantwoordelikheid neem vir ons kinders. Paas, dis julle verantwoordelikheid. Maas, dis julle verantwoordelikheid. Die Here het hierdie kinders aan ons toevertrou. En hy sê vir ons, maak hulle groot. Maak hulle geestelik groot. Praat opbouend en goed met hulle. Jy sien, die grootste probleem is, vriende, meeste van die tyd, is dit een van twee goed. Nou, wel sekerlik meer, maar dis die twee goed wat ek die meeste sien. Ons ouers wil ons kinders se beste pels wees. Ek het nou die dag weer gehoor dat 'n ma sê, ek wil hê my dogter moet my beste vriendin wees, want anders gaan ek haar verloor. Ma's, pa's, ons kinders het nie nog pelle nodig nie, hulle het baie pelle. Hulle kort 'n ma en 'n pa. Hulle kort 'n pa wat hulle op die regte pad kan hou en 'n ma wat vir hulle instruksies kan gee en wat hulle opbou en wat met hulle gesels en wat vir hulle die woord van die Here leer. Nie nog 'n pel nie. Die ander probleem is, as die ouers baie keer nie dink die kinders is hulle pelle nie, dan word die kinders hulle wat? Hulle trofees. Hulle trofees. Jy moet net so goed doen, sodat ek kan spog, en sodat ek goed lyk, want dan is ons gesin in die limelight. Dan kan ons op Facebook share, hoe goed jy is, en wat jy alles reg gekry het. Al jou wenne, en al jou prestasies, en al jou bekers, en al jou toekennings, voordat ek nog vanavond vir jou by die huis kan geluk sê my kind en woorde wat opbouwend is kan spreek oor jou lewe, wil ek het eers op Facebook sit en check wat is allemaal so comments, dat allemaal eers vir my moet vertel wat sy great maak is, voordat ek vir jou vertel wat 'n great kind jy is. Vriende, die Here wil hê ons as ouers moet terugkom in sy woord. Ons moet tyd spandeer saam ons kinders. En ek weet ons is allemaal besig. Maar toe ons COVID gehad het in 2 jaar, kon ons as gesinne by mekaar kom, en wat so wonderlike goed het hier daar uitgekom nie. En soveel van dit is weer verbreek, want ons het te besig geword. Ons het nie meer tyd nie. As jy nie vanaand tyd het nie, dan los jy om die Facebook inskrywings op te sit. Dan sit jy dit 2 weke later of 1 maand later op. Ek glimlag elk nou en dan as mense vir my iets sê oor my Facebook inskrywings, want my God is gewoonlik nooit op tyd nie. Hy is altyd 1 maand of 2 of 3 of 6 later. Los die inskrywing, spandeer tyd. Daai 20 minute wat jy so sit op Facebook om die fotootjies nou mooi te maak en al die beligtings reg te sit en al die goedjies en plooitjies op jou vel reg te kry dat die foto tog nou net die image mooi is. Los dit. Gebruik ou 20 minute saam jou kind. En daarmee sê ek nie moenie die goed opsit nie. Asseblief doen. Maar as jy moet kies tussen tyd saam my kind, of dat my kind my trofee word op Facebook of Instagram of wherever jy is, dan kies jy jou kind. Vriende, ek lees 'n stuk navorsing. En miskien moet ek eers die boodskapse vertaling vir julle lees. Die boodskap vertaal dit so. Moenie te veel druk op julle kinders sit nie. Net nou verloor hulle moed, omdat hulle voel dat julle nooit tevrede is nie. Moenie te veel druk op julle kinders sê nie, sit nie, sê die boodskap se vertaling. Want net nou verloor hulle moed, omdat hulle voel dat jy nooit tevrede is nie. En nou lees ek hierdie navorsing wat hulle gedoen het oor see. En weet jy wat, ons kinders verskil nie van daai kinders nie.
En wat sê die navorsing? Die navorsing sê dat ons kinders onder soveel emosionele druk van ouers en onderwysers is. Dat daar 'n verhoogde selfmoordsyfer is, want ons kinders kom nie die mas op nie. Hulle raak moedeloos, want hulle voel die ouens is nooit tevrede nie. Vriende, weet jy wie se kinders wat selfmoord pleeg? Ons dink is die losers, dit is nie. Wat is 'n loser in elk geval, maar wie is die kinders wat selfdood pleeg? Kom ek lees vir die opskrifte. Begaafde hoofseun en rugbyspeler pleeg selfmoord. Skool se topatleet en sportuitblinker neem haar eie lewe. Dis daai kind wat vir die heel eerste keer met 1% sy ereklere mis en bang is om by die huis te kom en vir sy ouers te sê, ek het nie hierdie jaar my ereklere gemaak nie. Dis daai kind wat vir die heel eerste keer in 16, 17, 18 jaar van sy lewe vir 'n beespan moet uitdraf. En hy weet is nie goed genoeg vir sy ouers nie, want vir 17 jaar het hulle langs die veld gestaan en skree vir hom, en omdat hy in die beespan is, laai hulle hom nou maar net af en dan moet hy vir hulle laat weet as hy klaar is. Studies in Amerika sê 1 uit elke 5 studente wat nou geëvalueer is, né, die 5 1 uit elke 5 van die geëvalueerde kinders sê ons het al selfmoord oorweeg as gevolg van die druk van ons ouers om te presteer. 1 uit 5. Ons kinders neem deel ten spyte van hulle besperings. Hulle is te bang om te sê dat my besering nie genees het nie, want hulle is bang, hulle gaan nie weer die span haal nie. En wat leer ons? Dat is permanente skade, want die kinders word nie gesond nie, hulle spiere raak nie heel nie. Hulle bene groei nie heeltemal aan soos het moet nie. Van die druk, ek moet presteer. Vriende, kom ons wees eerlik met mekaar. Ons almal, kom sê, ons wat oor die 40 is. Wie van ons dra nog ons skoolbaadjie met ons ereklere en lapelle en ons meriete medaljes? Wie van ons sit nog ons medaljes elke dag om ons nek? 44, 45. Waar is al jou skoolprestasies? Waar is al jou prestasies van die universiteit? En ek sê nie, dis nie belangrik nie, moet nie dit hoor nie. Ek sê nie, ouers los het julle kinders nie, ek sê nie dit nie. Ons het ook 'n verantwoordelikheid om ons kinders op te bou en saam met hulle die pad te loop, sodat hulle die beste hulle kan wees. Dit stem ek saam. Maar vriende, jou kind is meer as sy prestasies. Ons prestasies moet ons kinders maar net vorm en wie hulle is, maar dit is nie ons kinders nie. Jou kind is meer as dit. Die navorsing het gewys dat die bedrog meer word. Die kinders kyk af en hulle betaal self studente om vir hulle te gaan skryf, omdat hulle die druk voel om te presteer. Die navorsing wys ons kinders weier om deel te neem, want hulle is bang vir mislukkings. En as ek ewe skielik misluk, dan is ek nie meer goed genoeg nie. As ek nie meer die bekers huis toe bring nie, dan hoor ek, ek is useless. En ek maak hulle skaam. Vriende, baie keer wil ouers hê, die kinders moet wees wat hulle nooit was of kon wees nie. En die kinders moet presteer soos hulle nie kon presteer nie. En ouers, hoor my mooi, ek sê nie los jou kind net. Moet hulle nie aanmoedig. Moet nie vir hulle sê dat hulle beter moet doen nie. Ek sê nie dit nie. Maar die navorsing wys dat die druk wat ouers en onderwysers op kinders sit om die beste te wees, ons kinders knak.
Dan lees ek weer die Bybel, back to the basics. Paas, moet nie te veel druk op julle kinders sit nie. Net nou verloor hulle moed, omdat hulle voel dat julle nooit tevrede is nie. Nog voor ons die navorsing gehad het, het die Here al vir ons gesê, dit gaan die uiteinde wees. As julle te veel druk op julle kinders sit. Back to the basics, kom ons lees die Bybel en kom ons doen wat die Here van ons vra. Die Here sê, ek wil hê ouers, julle moet julle kinders groot maak. Julle moet opbouend praat met hulle. Julle moet nie te veel druk op hulle plaas nie. Ek wil hê julle moet hulle groot maak met wat? Met tug en met vermaning. So kan nie hoor, die Here sê nie all goes nie. Met tug en met vermaning. So wat sê die Here, wat is tug? Ek het dit net nou die dag ook weer gesê, ne? Tug is om jou terug te bring op die pad. Dis om die tuig te gebruik, soos wat jy 'n perd stuur, en jy bring hom terug op die pad. Nie jy breek hom nie, jy bring hom net terug. Dieselfde woord wat vir tug gebruik word, kan ook gebruik word om dissipline te sê. Die Here sê, leer jou kinders dissipline. Die interessant is, daai selfde navorsing sê, 85% van wat ouers vir kinders sê, is negatief. Moenie dit doen nie. Hou op. As jy dit weer doen, nee. So vriende, kom ek en jy dink vir 'n oomblik eerlik, Here, hoeveel opbouende woorde het ek hierdie week teenoor my kind gespreek? Jy sien, wanneer ons die tug toepas as ouers, dat slaan ons mos nou nie meer nie, so ons het nou allerhande ander maniere hoe ons tug toepas. Nee, en meeste van die tyd is dit ons vat iets weg. Ek vat jou selfoon weg, of wat het ook al mag wees wat ek van jou al wegvat, ek vat jou games weg. En wat gebeur, vriende? Ons gebruik daai ding as 'n tuig om ons kinders terug te bring, maar dan raak dit vir ons ongemaklik. En wat doen ons? Ons los die teels en ons sê, ga maar terug, want is nou vir my te moeilik. Ek het jou foon by jou weggevat, want jy was besig met die verkeerde goed, maar nou is dit vir my moeilik. Nou gee ek maar weer jou foon vir jou terug. Ek het jou games weggevat, sodat ek jou terug kan bring op die pad. Maar nou raak het vir my een irritasie, want jy het nie meer games om te speel nie, so nou moet ek vir jou bal buite kan skop, en ek moet jou, games speel in die huis, so weet jy wat, ach, gaan sit niet jou games aan, gaan speel niet. Dan los ons weer die teels. Ons dreig ons kinders, maar ons pas die tug toe nie. Weet jy hoeveel kinders lag as hulle hoor hulle ouers sê, ek gaan, want hulle weet dit gaan nooit gebeur nie. Want hulle weet dit gaan vir die ouers ongerieflik wees en hulle gaan dit teruggee. Ouers, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders. Om hulle met tug en met vermaning groot te maak. Soos wat die Here wil. Vriende, ek weet dat 'n groot deel van die stikkend in ons wêreld is oor ons gesinne stikkend is. En daarom lê die Here dit op my en Neel se hart om vir ons families in Vaderveer te sê, kom ons kom terug na die basic school. Kom ons kom terug by die woord van die Here. Dit hoef nie rocket science te wees. Jy hoef nie die moeilike goed reg te doen nie. Doen net eers die basic goed. Lees die Bybel en doen wat daar staan. Doen die eenvoudige goed eers. Wat sê die Here vir die kinders? Kinders, ek wil hê julle moet gelowig wees. Glo in my. Loop 'n pad saam met my. Kinders, ek wil hê julle moet doen wat ek wil hê. Julle moet die wette ken. So julle moet die Bybel lees en dit gehoorsaam. Julle moet my wil soek. En dan sê die Here, beloof ek om vir julle kinders krone, oorwinnings te gee en halsnoere, 'n mooi en lang lewe. Gelukkige lewe. Ouers, die Here roep my en jou vandag en hy sê, kom back to the basics. Ouers, spandeer tyd saam met julle kinders.
Tyd is die kosbaarste kommoditeit wat jy vir jou kind kan gee. Dis nie daai polis wat jy elke maand betaal om vir hulle universiteit gelde te kan gee nie. Dis great en moenie ophou daarmee nie. Maar wat help het? Jy het 'n kind op 21 op universiteit waarvoor jy kan betaal, maar jy het jou kind verloor langs die pad. En jou kind het sy geloof verloor langs die pad. Ouers, pa's, ma's, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie. Praat opbouend met jou kinders, praat goed met jou kinders, behandel hulle goed. Wat is die boodskap? Moenie te veel druk op hulle plaas sodat hulle so geval nie. Ondersteun hulle, maak hulle groot. En ja, saam met die grootmaak is stig en vermaaning. Hou vol daarmee. Moenie elke keer ingee nie. Leer vir hulle wat die Here wil. En dan wat sê ons teks in Kolossense? Moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Paas, maas en kinders. Geestelike paas, geestelike maas, julle wat volgend julle hand opgesteek het om te sê, ons het miskien nie ons eie kinders nie, maar Here, ons is reg om kinders aan te neem. Wys vir ons vir wie ons geestelike pa en ma kan wees. Ons het 'n verantwoordelikheid Vaderrivier teenoor mekaar. Vir elke volwassene in hierdie kerk, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons jong mense. Om hulle te help om in 'n lewende verhouding met die Here te wees en om lief te word vir God se woord. Amen. Here, een paar verse. Maar ons sukkel daarmee, Here. Ons ouers sukkel om nie foute te vind by ons kinders en nie druk op hulle te plaas nie. Ons wil vir ons kinders die beste hê, Here. En daarom druk ons hulle om beter te wees. Maar Here, ons het die gesonde grense lankal oorskry. En as baie van ons eerlik wil wees, Here, gaan dit nie meer oor ons kinders nie, maar oor ons. En ons beeld wat gepolish word. Here, ons kinders sukkel om hulle ouers te eer. Hulle sukkel om vir hulle pa's te luister en hulle ma's se instruksies te volg. En baie van ons kinders ken nie u woord nie, Here. Hulle dink Moses is 'n boek in die Bybel. Here, hulle weet nie wie die disippels is nie. Party van hulle weet nie eers hoe lank hy in die graf was, Jesus. Ons kinders is nie net geestelik ondervoed nie. Terwyl ons ouers fisies en finansiëel vir ons kinders so goed sorg, het ons kinders in emosionele en geestelike armoede gedompel. Here, party van ons kinders smag na geestelike aanneem ouers. En ek bid vandag vir ons kerk, Here. Die kerk in breed, maar spesiaal vir ons gemeente. Bring ons terug na die basics wat U in ons en die woord vir ons leer, Here. Help ons om ouers na U hart te wees, om wat U wil soek en dit doen. Help ons kinders om in 'n lewende verhouding met U te wees, Here, sodat die wette nie vir hulle iets word wat hulle moet doen nie, nog iets wat hulle moet doen nie, maar Here, dat het hulle hartsbegeerte is om dit te doen. Vader, ek bid vir elke ouer wat nou 'n berou in hulle hart het. Groot asseblief, Here. Wees ons ouers genadig. Here, wees ons kinders genadig.
wat onder ons ouderse druk en oordeel kom staan het. Breek die kettings vry van hulle, Here, sodat hulle weer kind mag wees. En sodat hulle mag presteer, Here. En nie geknak word onder elke prestasie. Here, ek bid vir elke kinderlose paar wat vandag hulle hand opgesteek het en gesê het, hier is ons Here. Wys vir hulle die kinders uit wat hulle geestelik moet kom aanneem. Here, help Vader Vuur se gesinne om terug te kom in die woord en om U te dien. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vrienden, ons gaan nou een lied sing wat sê, die Heere seën jou en hy bewaar jou. En ek wil vra paas en maas, as julle kinders by die huis het, roep hulle, seën jou kind met die lied. Kinders, as julle by julle ouders is, terwyl hulle julle seën, aanvaar hierdie seënbede van hulle af. En geef hulle liefde terug vir dit wat jy nou ontvang van hulle. So kom ons sing hierdie lied. Vir ons gesinne. Ek bid dat ons die Here se wil sal soek en dit sal leef. En daarom wil ek bid en sê, of jou seën en vir jou sê, mag jy hier uitstap vandag. Mag jy wegstap van hierdie preek met die wete, die genade van God sal vir my genoeg wees. As ek vandag bely het, dat ek gefouteer het as ouer of as kind, dat die Heere vir my sê, jy is vrygespreek, gaan leef vanuit my genade. Jesus, dankie dat jy vandag ons wil seën met jy liefde. Paas en maas,
Mag julle woorde van liefde, mag julle tyd gee saam met julle kinders, want tyd spel ons eintlik liefde, ne? Kinders, mag julle die liefde wat Christus in julle harte kom sit het, mag julle dit met julle ouers deel. Mag ons wegstap van die preek vandag en mag die Heilige Gees ons lei, sodat ons as ouers en as kinders, as geestelike ouers, geestelike maas en paas, dat ons kinders sal groot maak, volgens die Here se wil. Weer dat die Vader, Seun en Heilige Gees by julle sal wees. Amen.